Zijne majestie, glorie en die almacht van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Hallo julle, bye, welkom weer so by vrijdagochtend se aanbieding. Trouw jy dat een baie goeie weg gaat so ver en jy die vrede van die Heere beleef. Het is een lekker koud in die Kaap en het reen allemaal wat hier in die Kaap is, weet ons het een baie reen gekry. Ek sien aan die Transvaal, maar nie sê Transvaal nie, aan die Gauteng in. Is het verskrikkelijk koud. Ek dink daar op standing moet opgelees 1 graad en 0 grade. Maar nee, ons praat nie met kou en warmte nie, ons praat nie met die genade van die Heere. Ek wil baie graag een tekst aan julle voorhou vanmorgen en so bietjie gesels in die volgende paar weke oor hierdie wonderlijke ervaring in hoofdstuk 8 van de Romeine. As die Bybel vir ons sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Een kostbare gedeelte uit die woord van die Here, wat ons as kinders van die Here en misschien mense in die wereld sukkel om te verstaan. Die wonderlijke voorreg het ons het om te sê, ons is vrygemaak in die Here. Dikwels voel ons is nie goed genoeg nie. Almal van ons gaan op een stadium weer so gevoel, en dit kom besoek vir jou weer, so in die donkerte van die nacht, dat kom klop die versoeker in jou hart, en hy probeer jou aandag van die Here Jesus al weggaan, en hy sê, jy is nie goed genoeg nie, jy is een slechte mens. Die Bybel sê vir ons, daar is geen veroordeling vir die, wat in Christus Jesus is nie. Misschien moet ons begin luister na wat die woord van die Here vir ons sê, en minder steer aan wat mense sê. Ek, een baie goeie vriend van my, ou Finley Austin, is stervend, hy het so rukkie terug het hy besluit, hy gaan nou nie die bestralings en die goed doen nie, die chemo's nie, hy is nou gereed om die Here te ontmoet, hy is oor die 80, en hy is dankbaar vir die lewe wat die Here op hom gegeet, en hy is nou reg om te gaan, so los hom nou net 'n bietjie uit. Een baie goeie mentor vir my gewees. En toe ek daar langs sy bed sit, sê ek om Finley, ek kom sê vir jou kubaai nou terwyl jy lewe, ek gaan nie vir jou begrafnis kom nie, maar ek kom sê vir jou kubaai en ons het lekker gesels oor ons lewe saam. En ek is so dankbaar vir 'n man wat die Here op my pad gestuur. En ek vraag te vir van die Finley, wat is die een ding wat jy graag vir mense sou wou sê? Vir jong mense, ons wat kinders van die Here is, wat is die een ding wat jy graag vir ons sou wou sê? Hy sê die volgende vir hy sê, Chris, is daar een ding, is een boodskap wat ek kan gee vir mense is, moenie luister na wat ander mense sê nie. Moenie luister na wat ander mense sê nie. Hoeveel keer, my vriende en vriendinne, gaan ons nie deur onnodige pyn en ellende en smart, omdat ons so bekommerd is oor wat mense van ons sê. Die Bybel sê, daar is geen veroordeling nie. Dit gaan oor die opinie van die Here Jesus Christus in ons lewe, wat vir ons die belangrikste is. En daarom mag die Here vir ons kom vrymaak, dat ons in die verstand wat ons het, in die belewenis van omstandighede in ons lewe, dat is iets wat toelaat dit vir ons aandag van ons Here Jesus al wegvat nie. God se liefde wat daar in die Here Jesus Christus is nie. Die boodskap wat ek vandag vir jou gee is, die Here het vir jou, God het vir jou so omgegee vir my, dat hy sy seun van ons gegee het en gesê het, ek weet julle kan dit nie regkry nie, maar ek gaan vir julle help. En in hierdie kostbare tekst, en ek sal volgende week so 'n bietjie gesels rondom hierdie tekst, sê hy, daar is geen veroordeling, geen wet wat jy vir sê, geen reëls, geen regulasies nie. Te veel mense word bestuur deur wat ander mense sê, en reëls en regulasies, en as dit nou nie maak nie, dan is ek ons nou nie goeie mens nie. God sê het ons lief net soos wat ons is. Kom net na hom toe soos wat ons is. Ek word so herinner net in hierdie dag, aan daardie boodskap wat ons dikwels so vergeet. Hy het sy seun vir ons gegee, dat ons vry kan wees. Weet nie wat jou moedeloos maak miskien vandag nie. Miskien het iemand weer iets vir jou gesê. Miskien is jy bekommerd oor iets wat jy nou weer aangevang het. Dominee Johan, daar is 'n interessante ding, hy sê vir my, as siekte gekoppel is aan sonde, moet ek die siekste mens op aarde wees, want ek stoei met die Here, sê hy. Ons lewens word nie gekoppel aan sonde nie, ons lewens word gekoppel aan die vrymaking in die Here Jesus Christus. Mag die Here vir jou seën, mag hy jou verlos, dat jy nie vasgehou word
hierdie dinge wat jy dink wat verkeerd en wat reg is nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Die Here Jesus sê, kom klop aan die deur. Ek sal die deur vir jou oopmaak. Maak nie saak hoe lank jy kind van God is nie, en of jy nog nooit die Here ontmoet het nie. Die geleentheid is altyd om daar by die voete van die Here Jesus Christus jouself te ontdek. En God het gesê, jy is goed genoeg. God het vir jou gesterf, het hy in die kruis sterf, het hy vir jou gesien, en het gesê, is my kind, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En daarin kan ons ons nou vashou. Moet nie toelaat, dat die dinge van die wêreld, jou bekommernis, jou opinie oor jouself, vir jou vashou nie. Ons is vrygemaak in die Here. Die Bybel sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Jesus Christus is nie. Kom ons bid net saam. Heer, ek weet nie vir wie hierdie boodskap is nie, miskien die meeste vir my ook, as ek nou so staan en praat hier met die mense, as ek kyk na my eie lewe, hoe dikwels ek so seer kry, omdat ek so bekommerd is oor wat mense van my sê, dinge wat ek aanvang, en goed waar ek teleurgesteld is in myself. Maar nou kan ek kom anker vat hier so by hierdie kostbare tekst, wat sê, daar is geen veroordeling nie. Liewe Here Jesus Christus, dankie dat U vir ons vrygekoop het, en dat ons die voorreg het om ook in hierdie dag te weet, daar is geen prestasie van ons wat het oor die moeite werd sal maak dat ons die kind moet wees. Daarom kom, gee ons ons self vir die soos wat ons is, met ons verlede, met wat ons gesê het, met wat ons aangevang het, kom lee ons voor die voete neer, U weet het mos, en ons vra om genade. Ek bid vir al my vriende wat nou luister na hierdie video, al my vriende, vriendinne, jong mense, maak jy saak wie jy is. Ek bid vir hulle vandag dat hulle in hierdie dag vrede met U sal maak, en hierdie kostbare tekst van Romeine 8 vers 1 so speciaal sal wees in die speciale dag in ons harte. Daar is geen, maar geen veroordeling vir die wat in die Seun Jesus Christus geanker is en in deur hom lewe nie. Dankie Here vir daardie kostbare, kostbare voorreg. Amen. Die Here seën vir jou in hierdie dag. Mag hierdie woorde toch waar word in jou hart. Mag jy dit aangryp en dit anker maak in jou hart. Almal vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie, of jy kyk in die spieël en jy sê, jy is nie goed genoeg nie, onthou hierdie tekst, daar is geen veroordeling vir die wat in die Here Jesus Christus is. Hy het al ons skuld weggeneem, sodat ons vry kan wees. Mag die Here vir ons neem, tot ons volgende week mekaar sien, soos die Here wil, en onthou net, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Tot ziens, tot ons volgende week weer mekaar sien.